Welcome to this lesson in Afrikaans. Listen carefully to the story of a lady doing her chores at home. Elke oggend maak ek die bed op. Every morning I make the bed. Ek trek die kombers reg en stapel die kussings netjies. I straighten the blanket and stack the pillows neatly. Dan maak ek die vensters oop. Then I open the windows. Om vars lug in te laat. To let in fresh air. In die kombuis, in the kitchen, was ek die skottelgoed. I wash the dishes. Ek gebruik skottelgoedseep. I use dish soap. 'n Spons, a sponge, en warm water, and warm water. Daarna vee ek die kombuistoonbank af met 'n lap. Then I wipe the kitchen counter with a cloth. My kinders help ook in die huis. My children also help in the house. Hulle pak hulle speelgoed weg. They pack away their toys. Gooi hul wasgoed in die wasgoedmandjie. Throw their laundry into the laundry basket. En hou hulle kamers netjies. And keep their rooms tidy. Vandag was ek wasgoed. Today I wash laundry. Ek dra die wasgoedmandjie na die waskamer. I carry the laundry basket to the laundry room. En sorteer die klere, and sort the clothes. Wit klere word apart gewas. White clothes are washed separately. Ek gooi waspoeier in die masjien. I put washing powder into the machine. En skakel die masjien aan. And turn the machine on. Terwyl die klere was, while the clothes are washing, maak ek die huis skoon. I clean the house. Ek stof eers alles af met 'n stoffer. I first dust everything with a duster. Die televisie, the television, rakke, shelves, koffietafel, coffee table, en al die hoekies teen die plafon, and all the corners against the ceiling, word afgestof, are dusted. Dan vee ek die vloere. Then I sweep the floors met 'n besem, with a broom. Die wasmasjien het klaar gewas. The washing machine has finished washing. Ek gaan hang die wasgoed op die wasgoedlyn. I go hang the laundry on the washing line. Op reëndae sit ek die wasgoed in die tuimeldroër. On rainy days, I put the laundry in the tumble dryer. Terwyl die wasgoed droog word, while the laundry dries, was ek die vloere met 'n mop. I wash the floors with a mop. 'n Emmer skoon water, a bucket of clean water, en seep, and soap. Daarna stofsuig ek die mat. Then I vacuum the rug in die sitkamer, in the living room. Om venster te was is 'n groot werk. Washing windows is a big job. Ek doen dit gewoonlik net een keer 'n maand. I usually do it only once a month. Nou is dit tyd om die klere te stryk. Now it's time to iron the clothes. Ek sit sommer die radio aan vir geselskap. I turn on the radio for company. Die strykyster is warm. The iron is hot. Ek stryk die klere op die strykplank. I iron the clothes on the ironing board. En vou dit dan netjies op. And then fold them neatly. Daarna pak ek die skoon klere. Then I pack the clean clothes terug in ons kaste. Back into our cupboards. Aan die einde van die dag, at the end of the day, sit ek op die bank. I sit on the couch met 'n koppie tee. With a cup of tea. Dis lekker om in 'n netjiese, skoon huis te bly. It's nice to live in a tidy, clean house. If you enjoy this video, please support us by hitting subscribe. Kom ons bou ons woordeskat. Let's build our vocabulary. Kussing. Kussing. Venster, venster. Kombuis, kombuis. Wasgoed, wasgoed. Vloer, vloer. Besem, besem. Lap, lap. Skottelgoed, skottelgoed. Bed, bed. Skoon, skoon. Wasmasjien, wasmasjien. Strykplank, strykplank. Nou is dit tyd om te oefen. Herhaal die sinne. Now it's time to practice. Repeat the sentences. Elke oggend maak ek die bed op. Ek trek die kombers reg en stapel die kussings netjies. Dan maak ek die vensters oop om vars lug in te laat. In die kombuis was ek die skottelgoed. Ek gebruik skottelgoedseep, 'n spons en warm water. Daarna vee ek die kombuistoonbank af met 'n lap. My kinders help ook in die huis. Hulle pak hulle speelgoed weg. Gooi hul wasgoed in die wasgoedmandjie en hou hulle kamers netjies. Vandag was ek wasgoed. Ek dra die wasgoedmandjie na die waskamer. En sorteer die klere. Wit klere word apart gewas. Ek gooi waspoeier in die masjien en skakel die masjien aan. Terwyl die klere was, maak ek die huis skoon. Ek stof eers alles af met 'n stoffer. Die televisie, rakke, koffietafel en al die hoekies teen die plafon word afgestof. Dan vee ek die vloere met 'n besem. Die wasmasjien het klaar gewas. Ek gaan hang die wasgoed op die wasgoedlyn. Op reëndae sit ek die wasgoed in die tuimeldroër. Terwyl die wasgoed droog word, was ek die vloere met 'n mop, 'n emmer skoon water en seep. Daarna stofsuig ek die mat in die sitkamer. Om venster te was is 'n groot werk. Ek doen dit gewoonlik net een keer 'n maand. Nou is dit tyd om die klere te stryk. Ek sit sommer die radio aan vir geselskap. Die strykyster is warm. Ek stryk die klere op die strykplank. En vou dit dan netjies op. Daarna pak ek die skoon klere terug in ons kaste. Aan die einde van die dag sit ek op die bank met 'n koppie tee. Dis lekker om in 'n netjiese, skoon huis te bly. Kom ons luister na die storie sonder vertalings. Let's listen to the story without translations. Elke oggend maak ek die bed op. Ek trek die kombers reg en stapel die kussings netjies. Dan maak ek die vensters oop om vars lug in te laat. In die kombuis was ek die skottelgoed. Ek gebruik skottelgoedseep, 'n spons en warm water. Daarna vee ek die kombuistoonbank af met 'n lap. My kinders help ook in die huis. Hulle pak hulle speelgoed weg, gooi hul wasgoed in die wasgoedmandjie en hou hulle kamers netjies. Vandag was ek wasgoed. Ek dra die wasgoedmandjie na die waskamer en sorteer die klere. Wit klere word apart gewas. Ek gooi waspoeier in die masjien en skakel die masjien aan. Terwyl die klere was, maak ek die huis skoon. Ek stof eers alles af met 'n stoffer. Die televisie, rakke, koffietafel en al die hoekies teen die plafon word afgestof. Dan vee ek die vloere met 'n besem. Die wasmasjien het klaar gewas. Ek gaan hang die wasgoed op die wasgoedlyn. Op reëndae sit ek die wasgoed in die tuimeldroër. Terwyl die wasgoed droog word, was ek die vloere met 'n mop, 'n emmer skoon water en seep. Daarna stofsuig ek die mat in die sitkamer. Om venster te was is 'n groot werk. Ek doen dit gewoonlik net een keer 'n maand. Nou is dit tyd om die klere te stryk. Ek sit sommer die radio aan vir geselskap. Die strykyster is warm. Ek stryk die klere op die strykplank en vou dit dan netjies op. Daarna pak ek die skoon klere terug in ons kaste. Aan die einde van die dag sit ek op die bank met 'n koppie tee. Dis lekker om in 'n netjiese, skoon huis te bly. Goed gedoen. Well done. Jy het goed gedoen om so baie te luister en te oefen. You did well to listen and practice so much. Onthou asseblief om die like en aanteken knoppie te druk om nog sulke video's te kry. Please remember to press the like and subscribe button to get more videos like this. Sien jou volgende keer. See you next time.